Vertel ons jou storie hier uit op die koekblik. Laat die wêreld nie meer wonder wie jy is. Laat jou storie hoop bring. Gaan leef nou as prins. Leef as prins. Laat elke dag tel. Leef as prins. Laat jou lig verskil. Daar sê welkom by Uit die Koekblik. Nou ons gaan nou so 'n bietjie na die gedeelte toe. Ons praat altyd van die koekblik en ons praat altyd van hoe ons sukkel om hom oop te kry. En ons kry altyd daai wonderlike koekies wat binne-in is. Nou vandag het ons die eer om die vrou agter die koekies te hê. En ons het nou 'n reeks begin, Bak en Brou. So ons gaan vir julle lekker koekies wys. Ons gaan vir julle wys wat 'n vinnige en 'n maklike manier om vinnig ietsie gou aan mekaar te sit, die kinders lekker lunch te stuur vir die volgende dag. En ons gaan dit saam met 'n lekker koffie doen uit die koekblik koffies. Wel, Mary Ann, welkom Hallo. by ons. Hallo, Daar sê. dankie. Nou sien almal die gesig agter die lekker koekies Agter die wat lekker koekies. agter die lekker koekies. Mary Ann, ons gaan nou lekker 'n koekie resep aan mekaar sit hier. So maar ons gaan dit vir die mense so maklik maak dat dit regtig, 'n ou kry baie keer hierdie resepte, dan is dit hierdie vier bladsy ensiklopedie wat jy moet, en daar is eintlik makliker maniere om koekies te bak. Ja. So ons het vandag 'n baie maklike resep. Dit is botter, kakao, meel, suiker, vanilla essence. Hier's niks eiers hier betrokke nie, want ons almal weet eiers is duur. So ons probeer dit so maklik as moontlik maak dat even kinders dit kan doen. Okay. En ons gaan ook nie soet nie. Ek dink die mense moet binne versef, mense is so met hierdie soet en almal het nou gewigsverlies en die en daai, maar ons is op 'n plek waar ons wil 'n koekie maak. Obviously moet jy suiker insit, maar daar is ook maniere en ons gaan nog episodes doen waar ons die suiker bietjie gaan wegvat. Maar plain en simpel. Kom ons werk gou-gou deur daarso. Wat is ons, verduidelik gou vir ons wat is die elkeen van die ingredients hierso. Eerste een is botter. So ons gaan botter eers insit en dan jou kakao, want mense noem dit blooming. So jy bloom jou kakao en dan gee dit die diepte van die sjokolade. Dis baie lekker. Dan kom die suiker, dan meng jy alles goed deur voordat jy jou vanilla essence bysit en dan los jy jou meel, daar's 'n knypie sout by die meel in. En dan kan jy nou besluit, wil jy choc chips by hê, wil jy sprinkles hê, wat ook al jy wil by hê. So dis 'n baie maklike, vinnige resep. Daar is nou net om die mooi maak van die Ja, dis mooi maak vir jy die kan koekie. hierdie binne-in ook as jy wil, dit binne-in meng of jy kan dit net bo-op sit. Okay, dit lyk goed. Die botter is obviously gesmelt. Ja, hy is gesmelt in die microwave, soos wat jy wil. Ek verkies dit as hy gesmelt is, soos ek sê met die kakao, om te bloem. As jy nou nie kakao gebruik nie, hoef jy hom nie te smelt nie, jy kan hom, maar ek verkies dit so. So mense moet asseblief nie stres as ons nou hierdie doen dat dit gaan, o, ek moet neerskryf nie. Ons gaan hierdie hele resep opsit. Hy gaan op ons website ook wees. Jy kan gaan na ons website toe, uit die koekblik.co.za, en jy kan dit daar ook gaan kry en dit gaan op die program wees en hopelik is dit lankal in jou kop oor die volgende paar maande en dan kan hulle nou sien. So daar gaan jy nou met die lekker om hom net, hy moet natuurlik seker nou baie mooi inge Ja, so julle sal sien die sjokolade gaan sommer lekker donker raak. Dan weet jy jou kakao is gebloem, want as jy nou nie jou kakao bloem nie, dan proe jy glad nie die sjokolade nie. Dis dan net 'n bruin koekie wat nie proe soos sjokolade nie. So kyk hoe begin hy nou sommer lyf kry daarso. So dan as alles nou mooi geïncorporate is, dit maak nou nie saak oor die klonte nie, dit gaan lekker alles Ek wou nou werk. net vir jou gevra het, moet hy Nee. hy hoef nie deurgewerk te Jy wees. kan as jy regtig nou wil, maar hierdie is 'n vinnig resep. Dan kom jy suiker by. Jou suiker natuurlik gaan hom klaar beter meng, want dit is 'n growwer tekstuur. Yes. Ja, kyk hoe begin die lyf nou op daai kom. En ek sien dis 75 gram suiker. Ja, 75 gram suiker. So alles is baie binne, is net klein. Hierdie beslag maak, ek dink, 25 koekies, 22 koekies. Okay, dis genoeg vir 'n En dan kom jou vanilla. Vanilla essence. En dan laastens jou meel. Vanilla essence is nou 5 milliliter. Ja, 5. En daar kom nou die beslag en nou ja. Daar sê, kyk hoe begin hierdie ding nou sommer skielik lyf kry. Julle gaan sien hy raak bietjie dik. Moenie beskrik nie, dit raak krummelrig partykeer, maar nog steeds nie skrik nie. Jy vat jou hande, hierdie is 'n hande resep. So jy vat jou hande en jy werk alles met jou hand in. Maar hy moet nou obviously baie mooi deurgewerk word. Ja, met die Hier kan meel jy nou moet hy. nie, hier kan jy nou nie. Ongelukkig nie. Anders gaan jy 'n morsige storie hê. Okay, kyk hoe lekker begin hy nou lyf kry. Dit lyk nou baie goed. Marian, hoe lank is jy nou al in hierdie koekie wêreld van jou? Amptelik wat ek koekies bak vir die publiek en ander mense wat mense by my koop, is dit. 2 jaar, amper 2 jaar. Maar ek bak al koekies vanaf ek klein is. Saam met my ouma het altyd die lekkerste soetkoekies gebak en gemmerkoekies gebak. Ek het nooit self van gemmerkoekies gehou as mense dit koop nie. Maar vanaf ek dit self maak, is dit nogals iets wat ek doen. Natuurlik, dit is dan ek gaan nou baie Ek kan nie maklik. gemmer kontrol, so. Okay, so is al amper is jy Dis dit, dan kan jy nou jou choc chips bygooi as jy wil. Of jy kan hom hou vir die Of jy kan dit hou vir die toppings en dan vat jy nou jou hand. Ek gaan laat jou dit doen. Daar sê, hier gaan Vat ek. jou hand. Maak seker die hande is lekker skoon. My hande is skoon. Squish hom. So dan moet ons hom nou so Jy kan hom squish as jy wil. En 'n bietjie dan deurwerk. as jy wil. En as jy reg is, dan kry jy 'n balletjie van jou size en dan rol jy hom lekker en jy sit hom op die Jy pan. sien nou, hier's nou die lekker gedeelte, want nou kan 'n ou nou hierso kan jy nou as die manne ook nou 'n bietjie kom help, kan jy die size bietjie groter maak, want baie keer snoep die mense jou nou so met so klein koekie, dan eet jy 10 koekies. Hulle, "Joe, jy eet vreeslik baie koekies." En eintlik al wat dit is jy wou eintlik net een groter gehad het. Een groot. So vat jy nou hom nou so Ja, en dan rol hom in 'n lekker. balletjie. Rol hom saam. Jy sien nou so, ons het op kleuterskool het ons geleer handjies klap, koekies bak. So ek gaan nou handjies klap as ek hierdie ene nou neergesit het. So ek Sit sit hom op die pan. sit hom nou daar, dan klap ek nou handjies, dan gaan ons nou koekies bak. Wat jy kan doen is jy kan jou duim vat, dan druk jy 'n gaatjie in hom vir jou toppings om te bly. O, so jy druk hom nou daar. Ja, net so. Okay. Dan gaan jou toppings nêrens. Okay, so daar is die volgende ene. Sien, groot hande maak min koekies. Ja, groot hande maak min koekies, maar ons gaan nou vandag gaan ons hom so try. Ek gaan nou die gaatjies indruk. Ons gaan lekker handjies klap. Handjies klap, koekies bak. Sê En dit is koud by ons. En dit is koud en ons moet nog by sê by hierdie eerste episode van die Bak en Brou is dit nog Mary Ann se verjaarsdag ook. So baie geluk met jou verjaarsdag Dankie vandag. baie. En ek hoop daar is nog baie oond episodes vir jou. Ek hoop ook so. Dan sê nou kyk nou hier op die einde en dan raak hulle nou 'n bietjie kleiner. Want jy nou almal van hulle daar. Okay. Dan kan seker maar teruggaan en dan kan ek hom maar sommer met enige vinger doen. Enige vinger, maak nie saak nie. Kom ons try met die duim ook. En dan nie sê ek het nou nie geluister vir die opdrag nie. En daar so sy. Almal daarop. Ja. Okay. En dan kan jy kies wat se sprinkles wil jy op hê. Daar's sterretjies, jy kan enigiets doen. Wat ek gewoonlik doen is ek maak karamelsous ekstra by. En dan in die gaatjie wat ek gemaak het, as die koekies klaar is, dan gooi ek die karamelsous by. So dan sit 'n lekker karamel. Ons sal dit doen in 'n ander resep. Dan sal ons die karamelkoekie maak. Maar dit is dan eintlik interessant. So jy kan eintlik hierso kan jy nou Enigiets. innoverend raak. Jy kan nou Enigiets. As jy wil neute ingooi, dan kan jy neute ingooi. As jy wil net wat jy wil. Net wat jy wil kan jy ingooi. Nou gooi hom vir ons daarso dat jy die sprinkles, ek gaan 'n sluk van my uit die koekblik kyk. Daar's ons nuwe koppies, gaan kyk op die webwerf. Daar's 4 van hulle hierso. Dis die uit die koekblik koppies. Hulle is goedkoop. Gaan kyk op die webwerf, kry vir jou koppie en kry en nou hierdie gaan nou almal na ons gaste toe en as jy graag wil bestel, dan gaan ons Mary Ann se details opsit en julle kan nou van daar af kan jy gou met haar ook gesels en jy kan vir jou 'n klomp kry. Maar ons wil julle leer dat julle kan koekies bak. Dis baie maklik. Dis regtig baie maklik. Even die kinders kan dit doen as hulle dit wil doen. Ja, dis eintlik, ek wou nou net vir jou sê dis eintlik fun, want hierdie is nie baie stres nie. Die kinders kan Nee. kan Ons het eintlik al 'n paar rugby seuns ook en sê ek vir hulle, "Kom ons gaan koekies bak." Hulle is gewoonlik op hulle senuwees, want hulle weet niks van koekies bak af nie. Maar sodra hulle dit doen, dan geniet hulle dit en dan is die hele kombuis onder meel en die kinders hardloop nader en weg, gaan moet ek die koekies maar self doen. Maar dis iets lekker. Dis lekker soms om met jou kinders te Wat bak. hy gaan nou oond toe Hy onder gaan oond toe 15 minute. 150 of 180, almal se oond verskil en dan jy sal hom voel. As jy voel aan hom, ek sê altyd jy voel met jou hand, as dit soos jou hand, soos jou arm voel, dan is die koekie reg. As hy sagter ingaan, is die koekie nog nie reg nie. Los hom nog so 'n bietjie, maar hy moet nie hard wees nie, want dan gaan dit 'n harde koekie wees. Ja, natuurlik. Jy kan hom nou so doen. Okay, so die man gaan oond toe. Hy gaan oond toe. Okay, ons is 15 minute later. Hier is ons. Hy is klaar. Hy het almal nou daar met al hulle trimmetjies en goetertjies en hy's reg vir eet. En dit was baie maklik. Baie baie eenvoudig. Wonderlik. So gaan kyk, gaan sien as jy vasvrae het, as jy voorstelle het, as jy wil jou resep deurstuur, stuur hom vir ons dat ons sit hom op, ons gee jou krediet dat dit joune is, maar stuur vir ons, stuur ouma se geheime een, dan is dit meer geheim nie. En dan bak ons lekker koekies saam. Hierdie mannetjies is heerlik, heerlik, heerlik. Daar's hy. Uit die koekblik, Mary Ann, lekker. Eerste een Geniet. bak en brou, geniet hom. Gaan eerste. Cheers, daar gaan hy. Lekker. Vertel ons jou storie.